Luister, jy moet hoor wat ek sê vir jou. Hi almal, ek is Mariska en vandag gaan ons bietjie praat oor my musiekvideo vir Seker Seker. Dis voor en toer is open nou. Verseker Seker is 'n pragtige verhaal waarmee die meeste mense kan saam vergelyk word. Dit is 'n verhaal wat bestaan uit 'n vriendskap wat later in liefde ontwikkel het, waarvan die maat onsekerheid toon en hoe hy gaan reageer op die ander maat se verklaring. Ek is seker van een ding, dis ek en jy, dat jy en my. Die musiekvideo was vir my 'n wonderlike ervaring gewees. Ek moet sê, die weer het ook lekker song gespeel. My medespeler het ook sy rol goed vertolk. Die toneel het afgespeel in Hartbeespoortdam. Ja, ek kan nie wag om hierdie video met julle te deel nie en ek hoop julle gaan dit geniet. Ek moet sê, die skryf en die vervaardiging van my album was 'n lang proses, want ek moes ook tussentyd tyd maak vir my studies en ons het ook bietjie gewerk aan my vokale tegnieke om dit 'n bietjie te verbeter en ek het in kontak gekom met skrywers soos Vaughan Gardner, Johan Oberholzer en Rudy Klaas en ek het gevoel ek wou die produk so goed as moontlik hê en die beste liedjie skrywer skryf in die land en hulle het nogal geweet wat in die musiekindustrie aangaan en ek het hulle raad en hulle advies baie waardeer en baie van hulle geleer. Asseblief sê dit is okay. Ek soek meer as 'n vriend en ek voel ek verdien dit. Ek is seker van een ding, dis ek en jy, dat jy. My droom vir musiek het begin vandat ek 'n jong kind was en ek voel die Here het vir my die talente en die gawes gegee om te gebruik. En ek glo om dit na te jaag. So dit was nog altyd deel van my lewe gewees. Tot die einde van tyd. Ek is seker van een ding, dis wie ek is om jou in my film. My inspirasie kom van nasionale kunstenaars, byvoorbeeld soos invloede van Katy Perry, Adele, Carly Rae Jepsen om van te noem, en nasionale kunstenaars soos Rihanna Nell en Nadine, moet ek sê, is nog 'n goeie rolmodelle vir my. Die een ding wat ek graag wil hê mense moet wegvat van my musiek af is, dit is my nog altyd lekker as ek 'n vertoning voltooi het en die mense kom na die tyd na my toe en hulle sê vir my ek het hulle geïnspireer en my musiek het hulle geseën. Volgende jaar gaan vir my 'n groot jaar wees. 2019 gaan ek beslis beplan om meer optredes te doen en om my album meer bekend te stel. Jy kan my gerus volg op sosiale media. Ek is beskikbaar op my Facebook, Mariska.sa, Instagram, Mariska.sa en Twitter, Mariska_sa.